Bible says. Jan Spinnekop Genus. Mens moet nooit mak raak met slange. Weet, baie ins dink hulle kom op 'n eendag kursus en leer ons die slanghantering en dan 6 maande later sien hulle 'n slang. En dan dink hulle kan alles onthou en hulle gaan 'n 3,5 meter mamba vang of iets. Maar is mos hoekom ons hier is. Regtig? Ja. Nou ons sal 6 maande weer praat. So ek het 'n pofadder hierso. Nou die pofadder is 'n baie lui. Slangman Johan Maree is die spesialist by ons tweede Rooitrok Boskool. Hy leer ons hoe gemaak as 'n slang in jou huis inkom. Put the snack in for us. You've been listening and watching, eh? So we do it easy and slowly. We keep a safe distance. You're raking the glass in there. Lift, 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 lift. There you go. There you go. Well done. Die slang oomblik. Elke seentjie beleef hom een of ander tyd. Dis 'n seentjie man. As hy ek het 'n klein slang. Nog baie slag. Mappies hold it. Was beautiful. Wat? Nee, hy is nie meer daar nie. Hy's nog daar. You're not scared of slangs. En op daai oomblik wil hy sy eie slang hê. Elijah wil sommer die een huis toe neem. Maar die oulike bruin huisslangetjie is inheems en dis onwettig om hom uit die natuur te haal of aan te hou sonder 'n permit. As jy wil 'n paar bruin huisslange in Durban aanhou, gaan jy moet 50 bladsy dokumente invul. Wat verregaande is. Maar dan moet jy ook verstaan waar al hierdie papierwerk vandaan kom. Ek weet onthou nou, as elke seentjie iewers in sy lewe 'n slang wil hê. Hoeveel slange gaan ons nodig hê as almal van jou oupa Grootjie se tyd af toegelaat is om eenvoudig net vir hom 'n slang te gaan vang in die veld en aan te hou, dan was daar nie meer vandag slange oor in die veld nie. En die slim ouens het dit sien kom en daarom het hulle 'n wet gemaak wat sê jy het 'n permit nodig om hulle aan te hou. Trouwens, jy het 'n permit nodig om enige inheemse diere aan te hou. Hoekom net inheems? Want onthou nou, hierdie ooms was almal self op hulle dag seentjies gewees en hulle wil nie graag daai ding wegvat dat jy nou nie iets wilds kan aanhou nie. Al wat hulle wil doen is hulle wil ons diere beskerm. En dit is nie ons werk om ander lande se diere te beskerm nie. So hulle het gesê vir ons diere, alles wat inheems is, het jy 'n permit nodig. Verder maak dit nie saak wat jy doen nie. En vir jare het hierdie stelsel goed gewerk. Maar dink nou daaraan, ons is nou skielik 7 biljoen mense op die planeet. En dit beteken baie mense en natuurlik ook baie seentjies. So die besigheidsmense het uitgewerk dat omdat hierdie wet jou toelaat, is hier 'n markgeleentheid. En skielik het hierdie hele eksotiese troeteldierwêreld ontplof. So, Saterdagoggend en wat maak ons? Ons is op pad na die eksotiese troeteldier uitstalling toe. Nou vra jy jouself af, wat wil ek en altyds net gaan maak by die eksotiese troeteldier uitstalling? Hoekom? Hoekom? Het ons nie iets beters om te doen nie? Op 'n Saterdag, nee, Oukie. Wel, eintlik het ons, maar ek is nuuskierig om te sien hoe groot die speletjie is en hoe die mense lyk wat plesier put deur wilde diere in klein hokkies aan te hou. Ons sal seker nie ons kameras te openlik kan rondswaai nie. Wat ons kry oortref selfs my ergste verwagtinge. Dis 'n koorsagtige stormloop en tussendeur sit die vreesbevange, verboureerde diertjies in angs en wag. Ek wonder of dit was hoe die slawemarkte in Rome destyds gelyk het. Ons kom 'n chinchilla koop en 'n krimpvarkie en 'n nagappie en weer 'n chinchilla en nog 'n krimpvarkie en 'n nagappie. En 'n hok. Ons wil hulle hê, ons het hulle nodig in ons lewe. Skerpioene en sy springpoppe, ons het visse, ons het papaja, ons het honde, ons het 'n kat, ons het borshondjies. Ons het aasies gehad, ons het guinea pigs, chinchillas, ons het babiekies. Baie mense loop in 'n pet shop, troeteldierwinkel in, en hulle koop die dier want hulle dink is iets wat hulle dalk vir hulle kind kan koop, wat al klaar die grootste probleem is, want die kinders, meeste van die kinders stel nie op daai ouderdom regtig belang nie. Is 'n novelty op die oomblik basies om iets snaaks in jou huis aan te hou. My eerste vraag is, waar kom al hierdie diere vandaan? Mens weet nie altyd nie, want die ou sê vir jou, dis in gevangenskap geteel.
Hy het dit miskien by iemand gekoop wat vir hom gesê het, dis in gevangeniskap geteel, maar daar is geen waarborge nie. En baie van die slange en spinnekoppe wat mens kry, weet, tarantulas, word oor die algemeen, kan mens aanneem, hulle is in gevangeniskap geteel. Maar goed, soos van die marmozetappe, van die meer skaarse marmozetappies, word nie in gevangeniskap geteel nie, so dit kom direct uit Suid-Amerika uit in. Die fossas, wat die enigste karnivoor is wat mens kry in Madagaskar, word nie maklik in gevangenskap geteel nie en word gevang by die honderde in Madagaskar en onwettig ingevoer in ons land in as troeteldiere. Die oorgrote meerderheid van die kleermannetjies wat mense in troeteldierwinkels kry, kom uit die natuur uit, word nie in gevangenskap geteel omdat dit so moeilik is om hulle te teel. So al kla ons heel dag oor die reënwoude wat uitgekap word in die Amazone, is ons self direk besig om ander lande se natuur te verwoes. Ek het actually nou container. Waar kry jy ou wat jy weer vervang eigenlijk? Dis die probleem om in te kry dat jy kan vertrouwraag het gestuur. Ja. Ons het nou gelukkig het ons iemand, ons het nou weer 20 geboens ingebring. Dit maak nie eers saak as die spesie op die rand van uitsterving is in die natuur nie. Trouwens, dan kry jy eers 'n goeie prys vir hom. Where are they from? How are you doing? Look in here. Good, good. New Caledonia. What the hell is that? Like, I think South Pacific or something. They were thought to be extinct. If they do go extinct, we just send all the ones from South Africa and there'll be enough to replenish the population. That's right. They breed like flies. Ons weet in die Kongo is daar nie baie wetgewing om hulle eie diere te beskerm nie. So mens kan nie van daai land verwag om sy eie diere te beskerm en dit, en dan doen ons dit nie. So ons gee nog steeds permitte om wilde African grays in te voer. So ons weet glad nie, ons weet nie ons land wat die goed invoer, wat sy negatieve effect het ons op die populatie nie. En ons weet het moet negatief wees. Kan nie positief wees nie, met die hoeveelhede wat inkom in ons land en met permitte nie, kan het nie positief wees nie. Deel van elke sinkie se droom wat die dierehandelaars uitbuit, is ons liefde vir gevaar. Dink as jy begin giftige uitheemse slange koop sonder teengif, dan is dit 'n probleem. Want wat is dit moontlik om te doen? Ja, jy kon daar terwyl daar was kon jy vir ratelslang gekoop het. Jy kon 'n 16-jarige kind ingestuur het om ratelslang te koop. Ja. Daar's nie teengevaarlik beskikbaar nie en in 'n ernstige byt kan 'n persoon doodgaan van 'n ratelslang byt. Jy weet, die verdere aspek is natuurlik die koste vir die staat. As jy nou deur 'n ratelslang gepik word en jy sit in 'n waakeenheid vir weke, wie gaan daai kostes dek? So daar's baie komplikasies. Of wat gebeur as jou kind by die bure gaan speel en sy word deur 'n ratelslang gepik? Waar gaan jy teengif kry? Wie gaan verantwoordelik wees? Daar's 'n paar ins wat teengif aanhou ten duurste en dan is dit 'n kwessie van baie mooi met te praat om my teengif by hulle te kry. Want dit kos hulle geld seker. So R100 000 vir 'n behandeling. Toe ek nog by Natuurbaan gewerk het, toe belle vrou my, toe troeteldierwinkel aan haar 10-jarige seentjie, 'n white-lipped viper, wat van Asia af kom verkoop. Nou, dis a giftige slang, ne? So, hulle het nie vir die seentjie gesê, hierdie is 'n slang wat op voëls lewe nie. So, hulle het vir my gesê, hy moet die slang pink meise voer, en hy moet die slang forceer om te eet, want die slang het nog nie geleer homself te eet nie. 10-jarige kind, wat sit met 'n giftige slang in sy besit, wat aangesê word om die verkeerde kos vir daai slang te forceer om te eet. Dis nie net die byt of die pik waarvoor jy moet pas op nie. Daar's ander risiko's wat die geldmakers ook liewer verswyg. Een van die ander gevaar wat mens natuurlik het, is die zoonotiese siektes wat mens kan optel by hierdie diere. Wat jou troeteldierwinkel nooit vir jou van vertel nie, want teen weet hulle self nie daarvan nie. Soos byvoorbeeld as jy werk met reptiele en met amfibieë, die verskillende siektes wat mens, bakteriese siektes moet wat mens kan optel, fungus wat mens kan optel by hierdie diere, van die primate wat uit Sentraal-Afrika uitkom, al hierdie hemorrhagic fevers wat mens kry, jy weet die siektes soos Ebola virus byvoorbeeld, kom van primate af. En dit werk weerskante toe. Asof dit nie genoeg is dat hierdie arme diertjies hulle hele lewe in 'n klein hokkie moet sit nie, kan ons hulle ook siek maak. Van die aapsoorte kan byvoorbeeld virusse by ons kry, soos griep en verkoue en selfs masels. En hoe weet jy nou as jou marmozetapie siek is? Gewoonlik eers te laat.
En dis nog 'n groot probleem rondom eksotiese troeteldiere. Hierdie gespesialiseerde sorg wat hulle vereis, waarvan niemand jou vooraf vertel nie. En een van die groot vrae wat mense moet vra natuurlik is, weet jy hoe om presies na hierdie dier te kyk? En as jy dit verkoop aan iemand, sê jy vir mense hoe moeilik dit is om hierdie goed aan te gaan, wat is die spesiale omstandighede wat benodig word om hierdie goed te kyk. Soos in die, weet ek, destijds by Johannesburg dieretuin gewerk het, was daar enorme probleem met marmozetape en eekoringape. En ons het honderde van hulle ingekry, wat heeltemal verlam was in hulle achterlywe. En dit is om 'n troeteldierwinkels vir mense gesê het, jy geef hom Coca-Cola, en jy geef hom Marie biscuits met konfyt op, en jy geef hom marshmallows, en is al wat hy nodig het. En hy het nie sondag nodig nie, so kan hom heel van jou huis hou. Die marmozetape is om die vore. Hulle eet insekte en hulle eet voels en hulle eet voeltjie eiers en hulle eet paddas en allerlei goed. En hulle het sondig nodig. So nou gee die mense net vir hulle daai dieet wat die van die troeteldierwinkel het gesê, maar dis al wat jy voer. En dan word daai diere verlam in hulle agterlywe. Hulle kry wat mense noem cage paralysis. En dan is hulle heeltemal verlam en ons moet 'n klomp van daai diere ons uitsit, want dan wat daar's jy kan niks vir hulle doen. Die novelty van die uitheemse knipvarkies aanhou. Ek meen, dis is hand uitgerik. Dis nie dier wat jy basies mee kan sit en speel, wat jy kan, 'n troeteldier wat jy kan aanhou en kaddel as jou basies. Want hy is vir eerste plek is hy 'n nachtdiertjie. So as die mens, as jy slaap wil, is hy wakker, dan gaan hy kos soek en so aan. Jy kan nie regtig gaan omvat nie, want dan hou jy daarvan nie, om dis bekom hy basies die pennetjies het. What are these? They look like hedgehogs. They're Madagascan lesser tenor. From Madagascar, part of the shrew family. Oh, dit is een oulike ding om aan te hou, maar niemand gaan kyk dat het een nachtdierke is, dat jy levendige insekte moet voer nie, want dit is insektvreter. Hulle is gespecialiseerde voeders, soos ons wat ons krimvarkies is, gespecialiseerde voeders. En die Animal Protection Act sê baie duidelik, jy mag nie een levendige dier van ander dier voer nie. Is that what they eat? It's something I'm just trying. They sell them there, it's freeze-dried worms. My opinion is give them live stuff and let them eat. But I'm just trying it. I don't seem to like it. So, nou wil jy vir my sê, dis okay om 'n skugter ou nagdiertjie die hele dag lank as 'n speelding te misbruik. En boonop nog te eksperimenteer met wat jy om alles kan voer. Sonder dat jy eers weet van sy verteringsstelsel of sy voedingsbehoeftes. Rarig. En terloops, ons wet verbied jou om 'n levendige dier vir 'n ander dier te voer. Nie eers meelwurms nie. Maar hoe dan werk dit, want jy kan krieke koop en jy kan die muise koop wat jy vir die slange voer, hoe werk dit dan? Precies. Maar jy kan dit in elke troeteldier op elke straat hoek. Precies. Is daar net nie wetstoepassing nie? Daar is net nie wetstoepassing nie. En die feit dat die ou levendige krieke verkoop, sê nie dat hy nou vir die ou gesê, jy moet die levendige kriek voer nie, hy deel hulle net. So wat se troeteldier sou jy nou graag wil aanhou? Wat van 'n Indiese olifant? Of nee, wacht. Wat van 'n Bengaalse tier? Ek meen, vir my is dit nog altyd een van die heel mooiste diere wat die liewe Heer gemaak het. Die ding is net, dis seker nie moontlik nie. Ek hoor hoe jy dit dink. Gaan Google dit 'n bietjie vanaand as jy internet het in jou huis. Ek het dit gedoen terwyl ons in die storie gewerk het. En weet julle wat? Ek het nie minder nie as 2 advertensies gekry van welpies wat onmiddellik beskikbaar is. Bengaalse tiers, daar is hulle. En wat dit nog beter maak, is, dis nie het hulle belangstelling waar ek bly of hoe ek hulle wil aanhou of iets nie. Hulle is beskikbaar, ek moet nie die geld betaal, gaan my so 12.500 rand kos vir 'n mannetjie en so 15.000 vir 'n wyfie as ek wil. Hulle sal hulle op die vliegtuig laai met veeartspermitte en die vet weet wat alles nog en vir my stuur. Ek kan eenvoudig net in my kar klim, lughawe toe ry, my eie klein Bengaalse tier gaan optel en terugvat na my woonstel op die 32ste verdieping in Heilbron toe. Lekker is dit. Maar wat gee nou maak as hy groot word? Ek meen, onthou hy weeg omtrent 750 kilo's. Jy gaan moet witmuise of meelwurms of iets steel, dat het by jou ore uitkom. Mense, dit kan mos nou net eenvoudig nie alright wees nie. En onthou, dit geld nie net vir tiers nie. Dit geld vir al die eksotiese diere. Die slang word te groot vir die glaskas. Jannie maak klaar met skool. Nou gaan hy universiteit toe, hy trek koshuis toe, jy sit met 400 tarantulas wat hy nou besig was om te teel toe hy op hoërskool is. En wat maak jy met hulle? Wie gaan die skerpioene water gee? Wie gaan na die slange kyk? En dis hoe die goed in die natuur beland. En dit is 'n baie groot probleem. Daar is van die slange spesifiek, soos ratelslange, as 'n mens ratelslange daar in Makwaland begin vrylaat, hulle gaan fantasties aard daar so.
As jy groen iguanas of Burmaanse luislange of anacondas in KwaZulu-Natal het gaan, in die noordelike Zululand, hulle gaan vinnig aanpas. En ons weet wat se probleme daar is in Florida. Dit is 'n gemors. In Florida in Amerika het hulle meer uitheemse reptiele nou as wat hulle inheemse reptiele het. As mens nou dink aan hierdie stokinsekte wat van oorsee afkom, van Suid-Amerika af inkom, wat hermafrodities is, met ander woorde, jy het nie 'n mannetjie en 'n wyfie nodig om te teel nie, ding teel met homself. En hy kan honderde kleintjies hê. Ons het geen idee wat gaan die negatiewe effekte wees op ons inheemse insekpopulasie nie. Want hoe voorspel mens dit? Hoe weet mens? Mens kan maar net sê, ons dink dit is wat gaan gebeur. Of ons voorspel, dit is wat gaan gebeur. Die provinsies en die regering gaan moet kyk na wetgewing, waar hulle dit moontlik maak om die industrie te reguleer. Want daar is geen regulasies by oomblik hier, dis totale chaos. Daar is sekere wetgewings wat omvattend is, en daar sekere provinsiale wetgewings wat wel gapings in het. En die alien en invasive species regulasies beplan dan om dit nasionaal oralster dieselfde toe te pas, sodat dieselfde regulatoriese maatreëls in enige provinsie dan geld. Maar die departement erken ook dat hulle met hulle hande in hulle hare sit. Hulle het nooit voorsien dat mense so behep gaan raak met eksotiese diere nie. En omdat hulle nooit register gehou het van wat alles die land inkom en hoeveel diere hier reeds is nie, is dit eintlik 'n onbegonne taak om dit nou te wil reguleer. Wat maak jy met die wat reeds hier is? Hoe weet jy of 'n dier regtig in gevangenskap geteel is? En hoe moet die arme beampte op die grond die verskil ken tussen ons gaboenadder en die een wat hoor op in Afrika voorkom? Hulle beloof nou al vir langer as 4 jaar dat die nuwe wet op pad is. En dit klink nie vir my of dit binnekort gaan gebeur nie. Dit is ongelukkig nie moontlik om te sê presies wanneer ons dit gaan kan publiseer nie, want dit hang af hoe lank die finale stadium van goedkeuring gaan duur. Maar ons beoog om binne die volgende 3 of 4 jaar byvoorbeeld dan die omvattende regulasies te implementeer. Jy weet, ek wonder soms oor ons ou mensdom. Wat is dit in ons wat maak dat ons so graag ander lewende organismes wil besit? Wil kan sê, dis onsin. Ek kan my nou maak soos ek wil. En hoekom het ons wette nodig wat maak dat ons iets moet doen wat ek en jy vir 'n feit diep binne in ons weet die regte ding is om te doen? Kom aan mense, 'n Bengaalse tier hoort waar hy vandaan kom. African grey papegaaie hoort in die woude in Kameroen. Dis nie cool om vir 'n klein aapie mensklere aan te trek en om te leer om op die toilet te sit nie. Ons behoort ons te skaam. Ek is bly oor die video bydraes wat begin opdaag, maar ek is gierig en soek nog baie meer. Deesdae kan baie gewone kameras mos video's ook opneem. Hoekom skiet jy nie sommer 'n stukkie video ook so tussen die foto's deur nie? My eerste storie wys juis hoe goed dit kan werk. Die foto's is ingestuur deur Trevor Butler van Uitnage. Hy was oor die jare heen 'n ywerige deelnemer aan ons kykerkompetisies. En hierdie keer gaan dit oor 'n bruin slangarend met sy slangprooi. Sommer in 'n japtrap en dit ten spyte van die prooi se spartel en kronkels gooi, is die slang gesluk, of moet ek eerder sê ingeslurp. En tussendeur het Trevor toe ook sommer die beeldmateriaal gekry. Die prooi is aan die kleiner gekant. Hierdie roofvoël kan slange van tot 3 meter lank vang en vreet, soos kobras, adders en mambas. En as daar nie slange te vang is nie, jag hy prooi soos waterlike waane, klein akedisse en soms ook paddas en voëls. Ek het nog 'n slang storie. Wim Pretoria se foto's wys die meisontjie wat ook op sy eentjie 'n Kaapse kobra of geelslang die stryd aan sê. Hier is vir jou 'n drama wat hom afspeel. Wim wonder of die meisontjie die slang ook net wou weghou van die nesgate en of hy hom wou doodmaak en vreet en of die meisontjie op sy eie die slang kon baas raak. Hy sê daar was minstens 10 ander meisonde in die omtrek, maar net hierdie een was dapper genoeg om die slang tromp op te loop. Nou ja, buiten insekte, klein soogdiertjies soos molle en muise, is reptiele, kogemanders, akedisse en veral klein slangkies omtrent al die meisondsoorte se kos. Maar as 'n grootte soos hierdie geelslang oor sy pad seil, dan staan die witkwas meisond skynbaar ook nie 'n duim terug nie. Meisontjies is ongelooflik rats en sal om die slang bly sirkel en hom uitdaag om te pik.
Op die manier tap hulle die slang sy energie en as hy na so 'n pikslag net 'n bietjie traag is om sy kop op te tel, dan byt daai vlaimskermtandjies diep en seer. Na sulke herhaaldelike bytslae is die geveg gewoonlik verby. Stoksterk meerkatte is meestergrouers, maar hoe hou hulle dit uit in die stofwolk? Dink bietjie terwyl ek oor die video vertel. Dis ingestuur deur Eddie Fourie van Kudu'skop. Die meerkat het die kant toe en daai kant toe gegrou en skaars tussendeur gestop vir asem. Dit sou die moeite werd wees want die lekkerny, dit lyk vir my soos 'n vet kriek, is gevang en weggedra. Ken jy die antwoord op my vraag? Hy kan sy ore sluit om die stof en grond uit te hou. Die ribbe van die ore kan vorentoe en ondertoe beweeg om die oor dig te maak. Dalk moet ons nie meer praat van so toe soos 'n klei os ja, jy weet wat ek bedoel nie. Maar eerder so toe soos 'n stokstert se ore. In 2003, tydens 'n spesieopname in die Nasionale Kreelwildtuin, is 'n nuwe spinnekop spesie ontdek, Serrata gyrus paulsoni, 'n lid van die horingbobbejaan spinnekop genus. En Hannes Groenewald het die een afgeneem nadat dit op sy sakrekenaar geklouter het, daar waar hy in die Malemolele Pafuri gebied was. Sy werkers wou dit se muur doodmaak, maar hy het dit in 'n terrarium gesit en later in die veld losgelaat. Dis 'n groot spinnekop, maar was glad nie aggressief nie. Die spinnekopkenner Ashley Leroy sê, dit is beslis 'n horingbobbejaan spinnekop, maar nie die nuwe spesie nie, eerder Serrata gyrus darlingi wat wyd verspreid voorkom. Hannes het die regte ding gedoen deur die spinnekop vry te laat, want dis teen die wet vir enige iemand om enige van ons inheemse spinnekoppe te vang, aan te hou, te verkoop of uit te voer sonder 'n permit. Wees gewaarsku. Johan Marx se foto's wys 'n wespe en reënspinnekop wat hy in Parkhurst in Johannesburg dopgehou het. Die spinnekop was nie dood nie, maar slegs verlam deur die wespe se gif. Kort sê Johan, wanneer die spinnekop futiele pogings aangewend het om te ontsnap, is dit weer gesteek. Die wespe het dit tot in die ruigte van 'n rankplank gesleep. En dis waar die wespe se nes sou wees. Die spinnekop is mos bedoel vir haar kleingoed. Hy word verlam en lewendig gehou. Sy sleep hom tot binne in haar nes en lê dan haar eier onder hom. Wanneer die eier uitbroei, is haar vars kitskos vir die larwe. Sy self vreet glad nie spinnekoppe nie, maar leef van nektar. Trevor Butler, wie daai mooi foto's van die slangarend afgeneem het, het ook hierdie gefotografeer. 'N Kaapse dwerggeitjie by die suikerbekkie se voeder. Kyk hoe die perdeby aan die onderkant ook kom drink. Dis dalk nie lus vir die suikerwater nie, maar eerder vir die mure wat deur die suikerwater gelok word. Maar Trevor het dalk sommer so terloops iets belangriks gedokumenteer. Uit Nage waar die geitjie gefotografeer is, is nog nie van tevore as 'n verspreidingsgebied gedokumenteer nie. Dis 'n mooi foto en 'n mooi stukkie nuwe kennis. Dankie vir Canvas & Tent wat elke week se prys van 'n gazebo, 2 stoele en 'n koelsak borg. En ook die groot jaareinde prys van omtrent 150 000 rand se kampgoed en 3 nagte se verblyf in die Springbok Lodge. Sien julle volgende week. Duisende klein slangetjies en spinnekoppe in sulke groot bakkietjies so op mekaar gestapel. Nou sit hy in 'n glastank in jou sitkamer en kyk net vir kyk saam met jou kinders. 10 jaar. 10 jaar. En so 'n klein boksie. Ek is seker hy het 'n beter doel op hierdie aarde as dit.